Dames en here, ons geveg nommer 1 is 3 rondes van 3 minute in die lig swaargewig divisie. Ons eerste vegter, hy veg aan die blou span. Hy stoei elke dag met Kalahari Rooibokke vanaf die plaas Buffelsspruit Stoetery op Bella Bella. Hy staan 183 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Ian Angora Jansen van Vuuren. En sy opponent in die rooi span. Hy veg met Lucerne elke dag daar in Lamberg Boerdery Brits. Hy staan 178 cm in sy voetjies. Laat dit juig vir Marinus Sierpens Gous. Hierdie geveg is met trots geborg deur TFM. Dat sê, dames en here, ons is uiteindelik op pad vir seisoen 2 van Moereboer. Hierdie manne gaan nou vir julle oorlog toe gaan. Hok is gesluit, Ferdi Basson is reg om die manne aan die gang te sit. Kom ons sien wat ons eerste veg vir ons kan bring. Ontmoet in die middel. Goeie reguit houe deur Marinus Gous om mee te begin. Baie, baie mooi gedoen. Ek hou baie van hoe Marinus so reguit staan, maar goeie blits deur Ian. Ian kom bietjie deur met die skoppe, daai in 'n land op die shin. Maar jy kan sien wat hy daar probeer doen. Weer 'n beenskop. Hierdie kan dividende vir hom betaal as hierdie geveg bietjie langer sal aanhou. Oeh, maar Marinus, swaar hande van hom af en hy slaan vir my baie, baie met baie goeie tegniek. Oeh, Marinus, groot houe, kom baie, baie aggressief uit en hy vat vir Ian Jansen van Vuuren grond toe. Inside control in. Goeie posisie hierdie vir hom in te wees. Marinus het Ian se arm daarso vasgemaak. Dis 'n lelike posisie, maar Ian kom tog op. Hoe het hy dit gedoen? En Marinus in full mount in. Baie, baie dominante posisie. Hierdie is nie goed vir Ian nie. Oeh. Groot hou wat daar inkom van Marinus se kant af. Oh, Ian gee sy rug op. Marinus lyk asof hy hierso wil gaan vir 'n choke miskien. Hy het sy hoeks in. Oeh, groot houe daai. Moet versigtig wees dat hy nie slaan teen die agterkant van Ian se kop nie. Daar's hy. Hy's om die nek, maar hy los sy hoeks. Oeh. Nee. Weet nie of hierdie ene gaan uitwerk vir hom nie. Ek twyfel. Oeh, trek vir Ian terug grond toe en hy kyk of hy die hoek, uit een hoek in. Nog steeds besig met Ian se nek probeer wurg. Hy moet, as hy sy ander hoeke inkry. Oh, en is verby. Dames en here, is verby. Eerste veg van die aand. Marinus Gous dominant regdeur. Baie, baie goed gedoen, Marinus. Ian Jansen van Vuuren net nie genoeg om Marinus te oorkom nie. Dames en here, jou wenner van die rooi span in ronde 1 met 2 minute 29 met 'n rear naked choke, Marinus Sierpens Gous. Marinus, jy het baie mooi begin en jy is eintlik bietjie versigtig. Ek het gesien jy het 'n paar mooi leg kicks gegee daarso, maar dit is bietjie anders as die mense skree in die adrenalienpomp. Ja, nee, definitief is dit anderste. Maar ja, Brits 4-0. Marinus!